Baie eenvoudig, draai, moist, seal, normal, fast, vacuum en seal. Stap 1, maak oop, sit jou rol sakkies in, lig die snijmechanisme, trek die sakkie onderdeur, maak hom toe, trek jou sakkie, vat jou stukkie wors, wat ook al jy wil in die sakkie in sit, meet hom net so min of meer, en gee hom so bietjie extra spasie daar so. Okay, maak toe, seal hom, en dan druk mens net seal. Wag laat die groen liggie afgaan, en is jou sakkie geseal. Daar is hy, maak hom weer oop. Trek ons een bietjie terug, om jou sak, rolsak te spaar. Trek jou sny, en is mykie, en daar is jou sakkie. Vat jy jou wors, wat ook al jy wil in die sakkie in wil sit. Ek kom net hier recht kry. En dan sit jy in die sakkie, soos wat jy al wil hee. So. Dan sit jou min of meer so net aan die kan die helfte, in die seal gleef kan ek maar, as ek het so kan sê. Maak toe die deksel, sluit hom, moist, ons wil het vinnig doen, vacuum en seal. Ons een paar secondes, dat hy net seal. En dan maak jy hom oop. En daar is hy. Sterk, sterk, sterk. Mooi geseal, mooi gevakuum verpak.